So lekker om met jou te praten oor die woord van God. Ek praat vandag met jou om te groei geestelik in jou gesin, in jou huwelik, in jou verhoudinge met jou medemens, om te groei daarin. Dis mos ons almal se begeerte om suksesvol te wees in verhoudinge. Ons wil mos gelukkig wees. Ons wil mos met ons medemens oor die weg kan kom. En dit is maar eenvoudig so, dit is nie altyd so makkelijk om met ons medemens oor die weg te kom nie, maar God wil hê ons moet doen. Ons wil graag, maar ons kan dit nie altyd reg kry nie. En daar is een baie interessante verhaal in die Bybel waar Salomo met so'n gesinsuitdaging gesit het, wat hy moes dit uitsorteer. Hy moes dit hanteer as koning. En ek wil dit vir jou lees. Die Bybel sê in die tyd kom daar twee vroue wat, die Bybel het rowwe woorde hier, dis mense wat in ontug gelewe het, twee vroue wat hoere was, na die koning en hulle gaan voor hom staan en hulle sit met 'n soort van 'n beskuldiging teenoor mekaar, hulle sit met uitdagings teenoor mekaar, hulle beskuldig mekaar en Salomo moet nou hierdie saakie hanteer. En kom ons kyk en ons leer hieruit hoe ons geestelik kan groei, en ons huwelik kan groei, en ons verhoudinge kan groei, want God wil hê jy moet groei, geestelik groei. Jy moet 'n gelukkige, sosiale, maar ook gelukkig in jou geestelike verhoudinge wees. En die Bybel sê hierdie twee vrouens kom staan voor hom. En die Bybel sê die een sê, ach my Heer, ek en hierdie vrou woon in een huis, soos dis huismoles. En ek het by haar in die huis gebaar, soos die een vrou sê, sy het nou, was swanger, is hy het gebaar, en op die derde dag na my bevalling, het hierdie vrou ook gebaar, terwyl ons saam was. En nou sê die Bybel, niemand anders was by ons nie, soos dit was net hierdie twee vrouens in die huis, toe hulle gebaar het, en toe hulle nou kinders gehad het. En nou kom die beskuldigings. En baie kere is daar beskuldigings. Mense verwyd mekaar. Die een verwyd die kerk. Die ander ene verwyd sy huweliksmaat. Die ander ene verwyd dalk ouderling. En die een verwyd sy werkgewer. En so gaan dit in die lewe. En nou is die verwyte daar. En kom ons kyk wat het in hierdie gesin gebeur. In hierdie nie volmaakte, definitief nie volmaakte gesin nie. Die Bybel sê, die seun van hierdie vrou het in die nag gesterwe, omdat sy op hom gelê het. Ja, sy het op hom gelê. Wat 'n hartseer verhaal is hierdie nie. Sy het op hierdie seun gelê. En toe staan sy in die middel van die nag op, en toe neem sy my seun langs my weg, terwyl ek geslaap het. En sy het hom in haar skoot gelê, maar die dooie seun het sy in my skoot gelê. Soos die beskuldiging is dat die een vrou se kind dood is en sy vat toe die lewendige kind vir haar. En sy gee die dooie vir die ander ene. Wat 'n beskuldiging. Wat 'n uitdaging. Is dit nie baie kere so dat mense hulle seëninge dood lê nie? Jy gaan nou verstaan wat ek bedoel. Die geskenke wat ons van God ontvang is maar seëninge. Dis soos 'n babietjie. As jy getroud is en jy's in 'n huwelik, dan is jou huwelik soos 'n babietjie. Jy moet hom versorg. As jy in 'n geestelike verhouding is, sê die Bybel, ons is in 'n geestelike verhouding met ons God en Vader, sê 1 Petrus hoofstuk 2 vers 2, dat sê hy verlang sterk soos pasgebore babietjies na die woord van God, sodat jy daardeur kan groei. Soos as ons 'n geestelike mens is, dan moet ons ook soos 'n babietjie na voedsel verlang, maar die een vrou het haar kind doodgelê. Wat 'n verwyd, wat 'n omstandigheid. Hoe baie mense kom tot bekering en hulle dien die Here, maar hulle lê hierdie geestelike lewe van hulle dood. Hulle voed nie hulle geestelike lewe nie en hulle lê dit dood. Baie mense het by die Here uitgekom, maar hulle het nooit geestelik gegroei nie. En wie se skuld is dit? Party mense sê dis my man se skuld. Ek het al gehoor dat iemand sê, nogal 'n geestelike mens sê, dis die pastoor se skuld. En dis kom my ouers later uit mekaar uit te sê iemand dis die pastoor se skuld. En iemand anders sê dit is my maat se skuld. Maar dis nooit my skuld nie, dis altyd mos iemand anders se skuld. En ons gee mekaar die skuld en hierdie twee vrouens gee mekaar die skuld vir die babietjie wat dood is. En die een sê ek wil nie meer die Here dien nie want dis daardie een se skuld. En ek wil met jou praat oor hoe om te groei van klein geloof na groot geloof, hoe om 'n geestelike reus te word.
en jy gaan groei. Ek wil het oor jou spreek, ek wil het oor jou profeteer, en ek wil, hey, jy moet het neem, jy moet sê, ja, ek gaan groei in my huwelik, in my verhoudinge met my collega's, in my geestelike lewe gaan ek groei. Die een beskuldig die ander, nee, sy het haar kind doodgelê, en toe vat sy my kind, en sy sit het in haar skoot die levende, en die dooie gee sy vir my, en die een gee die ander skuld. Nee, dis haar skuld, dat ons huwelik nie gewerk het nie. Nee, dis sy skuld, dat het nie gewerk het nie. En niemand het die huweliksvlam gevoed nie. En so gee mekaar, mense mekaar die skuld. Dis altyd die ander een se skuld, maar die woord van die Here sê die verantwoordelikheid is ons sinne om te kyk dat ons moet groei, verlang, sterk, soos pasgebore babietjies na die woord van God, wat die onvervalste melk is. Die verantwoordelikheid om te groei, of dit in jou huwelik is, en of dit in jou verhoudinge met collega's is, of dit in jou geestelike lewe is, die verantwoordelikheid is altyd joune. En kom ek vertel iets, ek kom met al hoe meer agter in my persoonlike lewe. Die verantwoordelikheid is myne. Ek kom met al hoe meer agter dat ek het so'n verantwoordelikheid. Ek kom al hoe meer agter in my lewe dat ek het soveel plek om te verbeter. Ek kom al hoe meer agter, daar is werk wat ek moet doen. Ek het soveel plekke waar ek die skuldige is. As ons op daar die punt kom, dan is jy op die punt van die deurbraak. Dan is jy op die plek van deurbraak. En hierdie vrouwens gee mekaar die skuld, die een die ander. En nou sê die een vrou, toe ek die môre opstaan om my seun te soeg, toe was hy dood. Maar in die môre het ek hom baie goed bekyk, sê die vrou. En dit was nie my seun wat ek gebaar het nie. Die ander vrou sê, nee, maar die lewendige is my seun. En die dooie is jou seun, en reg voor die koning is hier een geveg. Is dit nie so dat daar altyd dikwels voor onze koning ook een geveg is van mense? Die een gee die ander skuld. Nee, maar die lewende is myne en die dooie is joune. En die eerste sê, nee, die dooie is jou seun en die lewendige is myne. En so het hulle voor die koning gestry. En so kyk God ook na hierdie aarde baie kere. En toe dink die koning, die een sê, dit is my seun die lewendige en joune is die dooie. En die ander sê, nee, die dooie is joune en die lewendige is myne. En toe gee koning Salomo 'n bevel. Bring vir my 'n swaard, sê. En jy ken almal hierdie verhaal. Bring vir my 'n swaard. En wat is die swaard? Wat is die swaard, liewe vriende? Die swaard, sê die woord van die Here in Efesiërs 6:17, sê hy, die swaard is die woord van God. Salomo sê, bring vir my 'n swaard. Dit was die tydelike fisiese swaard in sy dag. Bring vir my 'n swaard, en hulle het die swaard voor die koning gebring, en hier sit hierdie vroue, staan hulle stryd, en hier sien hulle hierdie groot blink swaard. Hierdie swaard, en die koning sê, sny die lewendige kind in twee stukke, gee die helfte aan die een en die helfte aan die ander, maar die vrou wie se kind het regtig was, het met die koning gespreek, want haar binneste was ontroerd oor haar seun. Sy het gesê, ach my Heer, gee haar die lewendige kind, maak hom nie dood nie. Jy sien, dis wat die woord van God bring, doen. Want sodra mens die swaard kan inbring, en ek wil jou aanmoedig, jou oplossing lê by die swaard. Die swaard gaan drie dinge doen. Sodra mens die swaard inbring, dan wanneer mens die Bybel begin lees, wanneer jy die swaard in jou huwelik inbring, wanneer mens tyd met God begin spandeer, wanneer mens dalk elke dag net 'n hoofstuk uit Spreuke lees om mee te begin verwyshede, wanneer jy die swaard inbring, dan doen jy afstand eerstens. Dis drie dinge wat die swaard in jou lewe doen. Jy begin 'n afstand doen van jou reg om reg te wees. En hierdie vrou wat reg was, wie se kind dit was, die lewendige kind, sê af my koning. Sy doen afstand van haar reg om reg te wees. Sy gee eintlik die kind vir die ander vrou. Sy sê, ach my koning, gee haar die lewendige kind. Maak hom nie dood nie, sê 1 Konings hoofstuk 3 vers 26. Maak hom nie dood nie, terwyl die ander ene sê, nee, hy sal nie myne wees nie en ook nie joune nie. Sny hom deur, sê die ander persoon.
Jy sien die persoon wat nie regtig wie haar kind doodgelê het, die persoon wat sy beloftes doodgelê het, sal altyd sê, sny deur, maak tot 'n einde, hierdie huwelik is verby, hy sal altyd sê, nee, ek gaan nie meer kerk toe nie, ek is klaar, of ek gaan nie meer aan my geestelike lewe werk nie, maar die ene wat beginne lees, wat die swaard inbring, wat 'n verhouding met God beginne bou, sê, ag my Heer, ek is verkeerd, alles sy reg, hy sê, ag my Heer, gee my eerder vir die ander een die voordeel, ek is bereid om te offer, so 'n persoon begin ontroerd raak oor sy huwelik, begin ontroerd raak oor sy beloftes, begin besorg raak oor sy geestelike groei, baie mense het hulle geestelike groei doodgelê, wat beteken doodgelê, hulle was nie verantwoordelik nie, hulle was nie versigtig met hulle geestelike lewe nie, hulle het nie tyd spandeer met die woord nie, hulle moes daai kind soog, en hulle het nie die kind gesoog nie, baie mense het nie hulle geestelike lewe gesoog, met die woord nie, met die onvervalste melk van die waarheid nie, hulle het eenvoudig nie hulle kind gesoog nie, terwyl die Bybel sê in 1 Petrus 2:2, verlang sterk, soos pasgebore kindertjies, na die onvervalste melk van die woord, wat Godse woord is, onvervalse melk van die waarheid, wat die woord van God is. Hulle het eenvoudig net nie hulle verantwoordelikheid nagekom nie, hulle het die kerk toe gaan waar die woord gelees word, of verduidelik, of uitgelê word nie. Jy sien vriende, ek wil met jou 'n paar woorde hieroor praat, en ek wil jou begelei na geestelike groei. Ons moet klein goedjies beginne reg doen. As klein goedjies wat ek en jy kan beginne reg, en ons kan so 'n bietjie meer tyd in die geestelike spandeer. Ons miskien is jy iemand wat baie movies kyk, kyk daarom so nou en dan 'n geestelike prent hier tussenin. Vat jou gesin aan die hand en sê, kom ons gaan kerk toe. Miskien kan jy sien iemand wat eintlik die Bybel kan leer en preek wel en nie, maar as jy iets kry, sê daarom, ons gaan vanavond 'n bietjie Bybel lees. Begin net klein goedjies reg doen. Ek sê nie jy moet 'n fanatikus wees reg aan die begin nie, maar as jy jouself beginne soog met die woord, gaan daar wonderwerke in jou lewe gebeur en ek kan nie wag om dit in jou lewe te sien en in my lewe te sien nie. Dit is nie altyd maklik nie. Vra enige ma, dit is nie maklik as sy kindertjies het wat gesoog moet word nie. Dit is nie maklik nie, maar in die geestelike lewe moet ons wat die kind is verlang om gesoog te word en ons moet aandring op geestelike kos. En nou raak hierdie vrou ontroerd, sy doen afstand van haar reg om reg te wees, want dit is die eerste ding wat die swaar doen wanneer jy hom inbring in jou huwelik, in jou geestelike lewe, in jou verhouding met jou medemens. En sy sê, ag nee Heer, gee vir haar die kind. En die ander een sê, nee, sny hom deur, hy sal nie myne of joune wees nie. Ek sê, laat die swaar wys wie is reg. Wanneer jy die swaard beginne lees, sal hy vir jou jou foute uitwys, want hy doen dit met my. Miskien sê jy, pastoor, met jou? Ja, iemand vra my nou die ander dag, na soveel jare getroude lewe, wat is die grootste dinge wat jy geleer het? Dan sê ek, wel, dis 'n baie groot vraag. Maklik om eintlik te antwoord, om net te begin praat. Een van die dinge wat ek geleer het, is dat ek eintlik maar die meeste van die tyd nie reg was nie. Ek het geleer om afstand te doen, om reg te wil wees. Maar ek kom nou agter, terwyl ek hier staan, dat ek nog soveel werk aan myself het. As jy op die punt is dat jy altyd reg is, dan is daar groot fout. En die tweede ding wat ek vir jou wil sê, eerste ding is, doen afstand van die reg om reg te wees. Die tweede ding is, as jy die woord lees, sal hy vir jou beginne wys wie reg is. En hy sal vir jou beginne wys wie verkeerd is. En hy sal vir jou beginne wys wat jy moet doen. En hy sal jou beginne lei. Waar kan jy die woord lees? By jouself. Jy kan na 'n pastoor toe gaan, na 'n prediker, en jy kan sy dienste bywoon. Dis die basiese, die maklikste om te beginne groei. En nou sê die Bybel, toe antwoord die koning, gee haar die lewendige kind. En hierdie vrou wat reg was, kry die wonderwerk. Kry die wonderwerk, laat die swaard wys wie reg is. Want as jy die swaard het, dan sal die koning vir jou die wonderwerk gee. En hulle wat verkeerd is, sal nie die wonderwerk kry nie. Jy wat die swaard het, jy wat die woord in jou lewe toelaat, jy wat ontroerd beginne raak, jy wat afstand doen van die reg om reg te wees, die koning gaan vir jou
die lewendige wonderwerk gee. Hy gaan jou huwelik lewendig maak. Hy gaan jou geestelike verhouding lewendig maak. Hy gaan jou familieverhoudinge herstel. Misschien is jy op 'n punt dat jy nie meer jou familieverhoudinge herstel wil wees nie. Nee, kry die swaard in en jy sal agterkom. Misschien is die fout met jou. Baie mense land in die skuilhof. Want hulle bring nie die swaard in hulle lewe in nie en hulle wil nie verkeerd wees nie. Vriende, soms beter om verkeerd te wees, te erken en sê ek is verkeerd. Verloor die geveg. Verloor die argument eerder en wen die oorlog. En wen die grote oorlog. Dis jou verantwoordelikheid om te groei. Maar jy moet verlang na die melk en bring die swaard. En hier is die melk en dis die swaard. Lê die probleem dalk in iemand anders se skoot? Is jy dalk die ene wat heeltyd die probleem in iemand anders se skoot sit? Dis my maat se leesfoute. Dis hierdie ene se foute. Skei af toe. Want niemand vat verantwoordelikheid nie. Nee, my liewe vriend, hy het 'n swaard. En roep sy help in. En God sal vir jou opstaan. Word almal se dienaar. Wees die minste. Verloor die argument. En dan wen jy die oorlog. Toe antwoord die koning, gee haar die lewendige kind. Wow, wil jy ook die lewendige verhoudinge in jou lewe hê? Wil jy ook die wonderwerk sien? Bring die swaard in. Begin om te lees. Ek hou van daardie skrif daar in Efesiërs 5 vers 28 en ek wil dit graag vir jou lees vers 28 en 29 in Efesiërs 5. Kom ek lees dit vir jou. Hy sê so behoort die mans hulle eie vroue lief te hê soos hulle eie liggaam. Jy moet jou vrou behoort. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief, want niemand het ooit sy eie vlees gehad nie, maar hy voed en koester dit. Soos jy met jouself voed, jy moet jouself koester. Waarmee moet jy jou voed? Met die woord van God. En jy moet jou vrou lief hê, jy moet haar voed met die woord en met liefde en met omgee. En dalk lê die fout by jou. En nie by die een oor wie se skouer, hierdie een na wie jy aanhou kyk nie. Jou verantwoordelikheid is nie om heeltyd die dooie kind in jou maat se skoot te sit nie. Kom, vat 'n bietjie verantwoordelikheid en sê ek sal die huweliksvlam voed. Ek sal my geestelike vlam voed. Ek sal my verhoudingsvlam voed. Ek neem verantwoordelikheid en ek sê vir jou, jy sal nie spyt wees nie. Moenie jou maat laat huil nie. Moenie jou kollegas laat huil nie. En moet ook nie jou geestelike broers en susters of jou pastoor of geestelike familie laat huil nie. Vat verantwoordelikheid. En die koning wat die swaard het, hy sal jou die lewendige kind gee. Was lekker om met jou te praat. Ek wil jou nooi na ons dienste toe. Ek wil jou vra om ons te kom besoek. Ek wil jou vra om deel te wees van ons sange en aanbidding. Wanneer jy hier verby ry, kom wees deel. Maar vir nou, kom ons maak 'n gebed saam. Nou waar jy sê, o Here, ek sit met 'n dooie situasie. Hier's 'n dooie kind en 'n lewendige kind. Hier's 'n lewendige kind wat U wel vir my 'n goeie huwelik gee, maar hier's 'n dooie kind. Dit lyk of dit nie werk nie. Hier's 'n lewendige kind wat U vir my wedergeboorte gee, maar hier's 'n dooie kind. Dit lyk asof hierdie wedergeboorte nie werk nie. Hier's 'n lewendige kind wat U vir my 'n wonderwerk doen, nie vir my 'n werk te gee, maar hier's 'n dooie kind. Dit die verhoudinge werk nie uit nie. Ek kom na U toe met hierdie lewendige en dooie kind. Ek gaan nie meer ander mense skuld gee nie. Ek gaan die woord vat en dit begin lees sodat U die swaar kan neem en vir my die wonderwerk sal gee. Asseblief, Here, ek bid vir elkeen wat nou saam met my gebid het. Ek seën hulle. Ek seën hulle in Jesus naam. Amen. Ek wil ook by hierdie geleentheid jou vra om ons gemeente te ondersteun. As dit in jou hart is, ek glo dit is daar. En as dit jou begeerte is, WhatsApp vir my die woord ondersteun. En ek sal vir jou die besonderhede stuur. Sodoende help jy ons in ons pogings in hierdie grootse werk waarmee ons besig is. Mag die Here jou huwelik
jou familie, jou geestelike lewe seën, omdat jy die swaard inbring. I love you all. Tot volgende keer. Ek kan nie wag om weer met jou te praat. Ek verlang al klaar na jou. Jesus love you. Bye.